Die evangelie volgens Lukas. Lukas het baie van die vroegste ooggetuienisse van die lewe van Jesus ondersoek en toe hierdie weergawe saamgestel. Die storie begin bo in die heuwels van Jerusalem, die plek waar Israëls antieke profete gesê het, dat God self eendag sal kom om sy koninkryk oor die hele aarde te vestig. In hierdie stad is die tempel, wat deur die priesters bestuur word, en een van hulle, genaamd Zacharia, was besig om in die tempel te werk toe hy hierdie verstommende visioen gehad het. Een engel verskyn en sê hy en sy vrou sal 'n seun hê. Waaroor gaan dit? Wel, ons hoor vertel dat Zacharia en sy vrou al baie oud is. Hulle kon nooit kinders hê nie. En Lukas skep weer parallel met Abraham en Sara, die voorouers van Israel, want hulle was ook baie oud en kon nooit kinders hê nie. Toch het God vir hulle seun gegee, Isak, wat die begin van die hele storie van Israel is. En Lukas impliseer dat God op die punt is om weer iets so belangriks vir hierdie mense te doen. Die engel sê vir Zacharia om die seun Johannes te noem. En dan sê hy dat hierdie seun 'n belofte van Israels antieke profete gaan vervul. Dat iemand eendag sal kom om Israel voor te berei om hulle God te ontmoet, wanneer hy opdaag om in Jerusalem te regeer. Want op hierdie oomblik word Jerusalem deur die Romeine regeer. Ja, dit word spesifiek deur 'n man genaamd Herodes regeer, wat eintlik maar net werk vir die Romeinse Ryk. So wat die Joodse mense die graagste wil hê, is om vry te wees en onsself in hulle eie land te regeer. So, hierdie is skokkende nuus. Alles gaan verander, God is op pad. Maar hoe gaan hy opdaag? Wel om uit te vind, neem Lukas ons uit Jerusalem en dan op, na 'n klein dorpie in die heuwels van 'n ver afgeleë streek wat Galilea genoem word. En daar vond ons 'n jong vrou genaamd Mariam, of ons noem haar Maria. Sy was verloof en sou trou. En dan verskyn 'n engel aan Maria en sê dat sy 'n seun sou hê. Sy is veronderstel om hom Jesus te noem, wat in Hebreeus beteken die Here red. En hy sal 'n koning soos Dawid wees, wat vir ewig oor God se mense sal heers. En dan vra Maria, okay, maar hoe is dit moontlik? Want ek is 'n maagd. En dan word aan haar gesê dat dieselfde Heilige Gees wat lewe en lig uit die duisternis in Genesis hoofstuk 1 voortgebring het, lewe sal skep in haar baarmoeder. God is op die punt om homself aan die mensdom te verbind deur die verwekking en geboorte van die Messias. En so Maria verander van een of ander onbekende meisie van 'n ver afgeleë plek na die toekomstige ma van die koning? Presies. Trouwens, sy sing 'n lied oor hoe die ommekeer van 'n eie sosiale status heenwys na 'n groter opskudding wat gaan kom. Deur haar seun gaan God die heersers van hul trone afhaal en die armes en die nederiges verheerlik. Hy gaan die hele wêreldorde onderste bo draai. So, toe Maria al ver swanger is, moes sy en haar verloofde Josef na Bethlehem gaan. Ja, daar was 'n uitvaardiging reg oor die Romeinse Ryk oor nuwe belastings. En dus moes almal geregistreer word in die dorp van hulle afkoms. Daar was so baie besoekers in Bethlehem, hulle kon nie eers 'n gastekamer kry nie. So die enigste plek wat hulle kon kry, is 'n slaapplek vir diere. Nou, nie ver van daar af nie, was daar skaapwagters met hulle kuddes. En 'n engel verskyn wat hulle natuurlik baie groot laat skrik. Maar hulle word aangesê om fees te vier, want vanaand in Bethlehem is 'n redder gebore. Ja, hulle word aangesê om hierdie baba te gaan soek. En hulle sal weet dat dit die Messias is, want hy sal toegedraai wees en in 'n vuil voerbak lê. Ja, wat nogal grillerig is. Verseker. En dan gaan hierdie skaapwagters, wat self nie baie skoon is nie, en vind die nuutgebore Jesus in hierdie armsalige plek. En hulle is verstom. Hulle gaan huis toe en wonder wat op aarde gaan nou gebeur. En hierdie is alles baie vreemd. Ek meen, as God regtig gaan kom om die wêreld te red, is dit nie hoe jy sal verwag hy sal opdaag nie. Gebore in 'n stal, deur 'n tiener meisie, wat gevier word deur onbelangrike skaapwagters. Presies, ek meen, alles is agterste voor in Lukas se storie. En dis die punt. Hy wys hoe God se koninkryk eerste geopenbaar word in hierdie vuil plekke tussen die armes. Want Jesus is hier om redding te bring deur ons wêreldorde op sy kop om te keer.